Vraag 27. Hoeveel nukleone kom in die ion van calcium voor als het 2 elektronen verloor en calcium 2 plus ion vorm? Ek wil graag bij die begin begin. Kom eens gaan kijken hoe lyk calcium op die periodieke tabel. Als je gaan kijken op die periodieke tabel, het hy 20 en 40. So wat beteken die getalle? Kom ons hersien dit sommer gaan. Die 40 is jou massa getal en 20 is jou atoomgetal. 20 het te doen met hoeveel elektronen en protonen een neutrale atoom het. So as het calcium is, en ek gebruik die getalle, dan het hy 20 elektronen om sy kern, en hy 20 protonen binnen die kern. En dan wat beteken die 40? Die 40 beteken, daar is nou reeds 20 protonen, maar daar is nog goed daarin, en saam is alles 40. Dit beteken 40 minus 20, dat is 20 neutronen. So hierdie is een calcium atoom, neutraal. Maar nou tel vir ons een calcium ion. Ek wil net volledigheidsonthalwe gou verduidelik wat gaan in chemie aan. Jy kan nooit die protone verander nie, hulle kan nie beweeg nie. Dit is net elektrone wat kan beweeg. Kom ons maak het so. Kan mis dag beweeg elektrone. Lyk het soos elektrone wat beweeg. So dit wat binnen die kern is, kan nie beweeg nie. So hierdie bly onveranderd. Hoe word jy 'n 2 plus ion? Wat is calcium? Soos wie wil hy lyk? Soos sy naaste edelgas. En sy naaste edelgas is argon. Wat 18 elektronen het. So eintlik wil calcium nie 20 elektronen hê nie. Hy wil 18 elektronen hê, want dan dink hy, hy lyk mos nou soos argon, het hy volledige gevulde oktet. So in hierdie geval, kyk nou van wie ek nou die meeste. Ek het nou 20 plusse, maar 18 minusse, en dit is waar hierdie lading vandaan kom. Dit waarvan jy die meeste het. Ek het 2 meer plusse as wat ek minus het. So nou het ek 'n calcium ion. Oké, okay, so ek wil net sommer dit hersien, dit was glad nie eens gevra nie. Hulle het 'n baie simpel vraag vir jou gevra. Hulle het gevra, as jy die atoom het, daar is jou atoom, hy is neutraal, evenveel, en jy het 'n ion, hy is nie meer neutraal nie, hoeveel nukleone het jy? Met ander woorde, hulle vra dit. En dit is mos nou obvious, dit, excuse toch, dit is mos vanzelfsprekend. Die goed kan nie beweeg nie, so of jy atoom is en of jy ion is, jou nukleone bly onveranderd. So vir altyd bly dit 40. So hoeveel nukleone kom in die ion voor? Nog steeds 40. So die antwoord was dan A.